Harry en Megan wou vanochtend net baie ander Kapenaars op die strand deurbring. Maar die suidoostewind hier by Monwabisi langs Khayelitsha wil nie saamspeel nie. Die egpaar het wel die wind getrotseer om saam met die jong branderplankryers van Waves of Change aan 'n terapeutiese oefening deel te neem. Intussen het Shamila Shamuddin hard gewerk in die Bo-Kaap om lekkernye vir haar spesiaalste gaste nog voor te berei. Harry en Megan kon nie 'n beter plek as die Bo-Kaap gekies het om saam met Suid-Afrikaners ons erfenis te vier nie. Die besoek het begin by die Ouwal Moskee, die oudste in die land, wat onlangs tot nasionale erfenisterrein verklaar is. Geloofsleiers van verskeie oortuigings het hulle ingewag saam met kinders van die gemeenskap vir 'n bespreking van die rol wat geloof speel om vrede in die diverse buurt te handhaaf. 'N Reuse skare het reggestaan in Walstraat in die Bo-Kaap. Toe is dit tyd vir 'n goeie Britse gewoonte. Tee, die keer met melktertjies, appelkrummeltaart en koeksisters by Samudin se huis in Chapiniestraat. Het was wonderlik om hulle te ontmoet. Is spesiaal my vriendin Wasifa wat die Hello magazine al vir 30 jaar koop. Sy het 'n koeksister geëet en hy het 'n appeltertjie geëet. En met rooibos tee. Hulle is baie gemakkelijk. Nee, hulle was niks stuit nie. Hulle was baie gemakkelijk. Ons het nooit verbeel dat ons vir hulle in ons huis hou. Dit beteken baie dat hulle gekom het na ons area en ons ontmoet en ons sien wat by hulle waard. Shamuddin sê Harry wou graag sy appeltaart klaar eet, maar sy handlangers het hom weggesleep na die volgende geleentheid. Nadine Tron, E-nuus, Kaapstad.